Kom ek staan 'n bietjie op. Ek wil julle ouens voor die tyd, nou kom ek wil nou kyk, jy moet nou wys hoe werk hierdie goeters. Julle voor die tyd, julle ouens vat mekaar altyd so aan en so. Wys my eens 'n bietjie vir my like jou spiere. Ja, we sien. Ja, ek sien. Alright. Nee, man, tel op wat ek sê. Kyk nou net al. Klop aan. Kyk op. Okay, nee, want ek gaan myne maar wegberg. Maar julle ouens vat mekaar so 'n bietjie aan voor. Julle ek wen die abs en die hare. Maar julle vat mekaar so 'n bietjie aan voor dit. Dit is wat. So as ek toe kyk nou, jy lyk vir my maar so 'n bietjie van nou sussie. Ek dink daai goeters is jou maat, jy kan sommer sien dit is melkspiertjies daai. Dit is my maat goeie melk gee. So nee, maar wat julle vat mekaar so 'n bietjie aan hier so. Ek dink jy's ou sussie. She's like, ek dink jy's oud. Ek sê vir jou, ek meen jy's sommer nie so maklike ouetjie, mis maklik om jou. Alright, okay, ons gaan terug, ons is nou terug, ons kyk van Josie na die reën. Nee, dan sê ons 'n bietjie later, wat sê, ek kan nie lees nie, hy is by die, oor saam met die laarskoot op die Zimbie. Dan is die tyd om te groet.